Ons is terug en ons gaan klei maak julle. Ek hoop julle het 'n lekker dag gehad sover. En dit is so lekker om kuns te doen saam met julle. Ek mis julle. Maar ons doen eerder op hierdie manier kuns as wat ons niks kuns doen nie, nê. Eendag sal ons weer saam. Goed, ons gaan die klei maak. Iemand het my een keer gevra, wat is 'n maklike manier om klei te maak? En ek weet mens kan klei koop, maar dit is nie altyd beskikbaar nie. So hierdie is een van die maklikste maniere om lekker klei te maak. As jy nou 'n groot ding wil maak, gaan jy net baie toiletpapier nodig hê. Maar verder is dit eintlik so 'n goedkoop manier. En ietsie wat jy altyd in die huis het. Goed, jy het 'n sakkie met toiletpapier. Stukkies. Ek wil hê jy moet hulle so een vir een langs mekaar uitpak, want net nou is mense hande so taai dat as jy hulle van mekaar probeer kry, dan kry jy dit nie reg nie. So sit jy toiletpapiervelletjies langs mekaar. Goed. Dan het jy die leë bakkie waarin jy nou die verf of die helfte ingegooi in die geel bakkie en die helfte in die blou bakkie vir die verf. Jy gooi net water in daai bakkie en dan moet hom nie eers uitwas nie. En as hy uitgewas is ook nie belangrik om daar wit sousies in te hê nie, solank jy 'n plek het waar jy water kan sit. Goed, jy het hom, jy het 'n bakkie gom, dis bakkie 11. Dit gaan jy nodig hê. Skus, julle papiertjies is die geskeurde papiertjies. Julle die klein stukkies. Dis hierdie stukkies wat julle sin is. Dis hy. Goed, so jy gaan nou al jou klein stukkies langs mekaar uitpak. Ek het nou sommer net 2 vir jou uitgepak. Druk jou vingers in die water, skud hulle bietjie af en vat jou een stukkie papier. Sien jy, plak sommer dadelik vas aan jou. So as hulle op mekaar is en jy moet hom afkry van mekaar, is dit regtig gemors. Totdat jy voel hy's lekker klam, moet hom nie styf te mekaar druk nie. Vat een vinger, net dan was 'n klomp vingers, nou is dit een vinger. Druk hom in die gom. Liggies, hoor, jy het nie baie gom nodig nie. En nou begin die gemors. Smeer jou toiletpapiertjie heeltemal met hierdie gom. Want hy dit nou soort van indrink. Vorm 'n ronde balletjie. En as jy voel jou vingers is nou so plakkerig aan mekaar dat jy wil skree, druk hierdie 2 taai vingers in die water, spoel hulle bietjie af, skud hulle af dat hulle nie te nat is nie en rol jou balletjie daarmee. Dan sit niks meer vas nie. Goed. Dis jou balletjie. Sit hom een kant en maak jou ander koppe. Jy moet met ander woorde 12 sulke koppe maak. As hulle klaar is, kan jy begin om hulle vas te plak op jou mannetjies. Nou jou 8 pionne gaan die eerste mannetjies wees wat koppe kry. Dis nou hierdie oudjies met die spykers in. So as jy jou 12 klaar gemaak het, vat hierdie balletjie, druk hom in gom in, skus, nie water nie. Gelukkig kan ek maar 'n fout maak vir julle, nê. In gom in, dat sy, en druk hom in die spyker in. Skus, julle gaan net my ou stukke na gebreekte hand nou sien, totdat ek die koppie op het. Dis hy, dat is die koppie. So gaan jy aan, totdat jy al 8 pionne 'n kop op het. En dan het jy nog die biskoppe. Die biskoppe is nou hierdie oudjies. Hierdie enetjie. Jy het 4 biskoppe, 2 in elke span. Jy gaan 4 koppies oor hê, doen dieselfde met hulle, koppie in die gom en sit hom op die biskop neer. En dan los jy dit totdat dit kers droog is. Dit gaan so tot môre wees, voordat jy dan met hulle kan werk. Nou het jy 8 pionne met koppe op, en jy het 2 biskoppe in elke span met koppe op. Maar jou spanne moet jy nou deel. Jy moet in elke span 1 koning, 1 koningin, jy moet 2 biskoppe hê, jy moet 2 vegters of ruiters hê, jy moet 8 pionne hê, en dan moet jy natuurlik hierdie ou kortetjie hê. Wat is sy naam? Dit is die torings. Dis die torings. So hy kry nie 'n kop op nie, want dit gaan toring het 'n kop op nie. Onthou, in elke spannetjie het jy 1 koning, 1 koningin, 2 torings, 2 biskoppe, 2 parelruiters en dan natuurlik jou 8 pionne. Maar nou moet jy hierdie spanne op 'n manier verf. Jy het net 'n bietjie van die geel verf oorgehou en net van die blou verf oorgehou. Jy kan nou daai verf vat en sommer net drup op jou span. So die geel span moet almal iets skryf wat geel is. Jy kan die geel verf laat loop oor jou spyker se koppie, jy kan die koppie in die geel verf druk, jy kan die geel hier oor laat loop. Die geel verf is eintlik gemeng met 'n
amper 'n gom. So hy gaan vassit op jou skroefie. So onthou jy het nou 'n span wat geel is en jy moet 'n span hê wat blou is. Kyk of jy iets kan doen aan hulle wat die kleur ook het. Jy kan geel hare ook aansit. Jy kan wol gebruik vir hare. Jy kan geel krale opplak. Jy kan enigiets in jou geel span doen en enigiets in jou blou span. So dankie dit kan onderskei. Ek dink dit is die lot. Nou gaan jy eenvoudig moet begin leer skaak speel. Die maklikste is om 'n YouTube te kyk wat jy kan leer skaak speel. Daar's baie van hulle op die internet. Ek hoop jy speel heerlik skaak. Pak jou mannetjies uit. Ek dink ons moet eendag vir jou 'n kassie bou waarin jy jou skaakstel mannetjies kan bære. Om hulle weg te sit as jy nie skaak speel nie. As daar iets is wat nog pla, jy verstaan nie, asseblief bel my. Dit is so maklik soos WhatsApp en ek antwoord jou so vinnig ek kan. Was heerlik geweest om saam met jou te kuier. Was so lekker geweest om saam met jou kuns te doen. Ek kan nie wag vir die volgende keer nie. Dit begin amper ons Kersfeeskwartaal raak. En ja, dan is dit weer geskenke maak tyd. So as ons nie Kersfees hou nie, is dit ook reg, dan maak ons net geskenke sommer net of ander te sê hoe kosbaar hulle is. Julle is vir my baie kosbaar en spesiaal. Ek dink aan julle skool wat nou weer hierdie week begin. En ek bid vir julle en ek bid regtig dat ons kunskas baie gou sal oopmaak. Pas julle self baie mooi op en lekker skaak speel. Tot 'n jong.